So doelgerig het hulle die kinders gebring. Hulle het nie net die kinders gestuur nie of hulle het nie alleen opgedaag sonder die kinders nie. Hulle doel was, my kind moet ingeseën word. My kind moet geseën word deur Jesus Christus. My kind moet hande opgelê word. Dit is eintlik wat gebeur het. En dit is wat ons vandag doen. Ons doen nie 'n vreemde ding nie. Ons doen nie 'n ander ding nie. Ons doen wat die Bybel sê wat gedoen was. Amen. Ons gebruik hierdie voorbeeld dat kinders moet ingeseën Seën word. word, ja. Kinders moet die hande Opgelê word. opgelê word. So dit Halleluja. is wat ons gaan doen vandag. Hoeveel kinders is daar wat vandag ingeseën word? So laat ons hierdie gedeelte net kan afhandel. Dis net een. So ek het net een gekry. So hierdie kind is baie bevoorreg, is die enigste een wat gesê was om ingeseën Wat te word. gevra was, ja. Reg? So die moeder het haar gebring. Sien, die moeder is hier en die moeder het haar gebring. En die moeder het gevra dat ons die kind moet inseën. So wat het sy gedoen? Sy het die regte ding gedoen. Sy het gedoen wat die Bybel gesê het, sonder dat ons vir haar gesê het dit moet gedoen word. Het sy die kind, het sy gesê dat my kind moet ingeseën word. Halleluja. So ek gaan 'n